Esra 8. Hier is 'n lys van die familiehoofde wat saam met my uit Babilonie gekom het in die tyd toe koning Artasasta regeer het. Gersom uit die familie van Pinias, Daniel uit die familie van Itamar, Gatte seun van Sekania uit die familie van Dawid, Sagaria uit die familie van Paros en nog 150 ander mense. Eljoenai, seun van Seragia uit die familie van Pagat Moab en nog 200 ander mense. Sekania, seun van Jagesiel uit die familie van Satu en nog 300 ander mense. Ebed, seun van Jonathan uit die familie van Aden en nog 50 ander mense. Jesaja, seun van Atalia uit die familie van Elam en saam met hom 70 ander mense. Sebatia, seun van Michael uit die familie van Sefatia en nog 80 ander mense. Obadja, seun van Jegiel uit die familie van Joab en nog 218 ander mense. Selomit, seun van Josifia uit die familie van Bani en nog 160 ander mense. Sagaria, seun van Bebai uit die familie van Bebai en nog 28 ander mense. Johanan, seun van Katan uit die familie van Asgat en nog 110 ander mense. Die laaste was Eliofelet, Jeiel en Semaia en nog 60 mense saam met hulle. Utai en Sabot uit die familie van Beguai en nog 70 ander mense. Ek het die ballinge by die kanaal wat by Ahava verbyloop laat bymekaar kom. Daar het ons vir 3 dae gekamp terwyl ek die lyste met mense en priesters wat aangekom het nagegaan het. Ek het gevind dat daar nie een leviet onder hulle was nie. Ek het toe vir Eliezer, Ariel, Semaia, Elnathan, Jarib, Elnathan, Nathan, Sagaria en Mesulam laat roep. Hulle was die leiers van die mense. Ek het ook vir Joiarib en Elnathan 2 verstandige mense laat roep. Ek het hulle na Ido, die leier van die Leviete in Kasifia, gestuur met 'n versoek. Hy en sy naasbestaandes as ook die tempelwerkers moes mense stuur om in die tempel van ons God diens te doen. Omdat ons God vir ons goed was, het hulle 'n verstandige man met die naam van Serapia gestuur saam met 18 van sy seuns en broers. Hy was uit die familie van Magli, seun van Lewi, 'n seun van Israel. Hulle het ook vir Gasapia gestuur en saam met hom Jesaja uit die familie van Merari en 20 van sy seuns en broers en 220 tempelwerkers. Die tempelwerkers was 'n groep werkers wat destyds deur koning Dawid en sy amptenare aangestel is om die Leviete te help. Hulle name is almal op die lys geplaas. Ek het daar by die Ahava kanaal vir almal opdrag gegee om te vas sodat hulle nederig kon wees voor ons God. Ons het gebid dat ons reis veilig sou wees en dat hy ons en ons kinders en ons besittings sou beskerm. Ek was skaam om die koning te vra om soldate en ruiters saam met ons te stuur om ons teen vyande op ons pad te beskerm. Want ons het vir die koning gesê, ons God beskerm almal wat hom aanbid, maar sy toorn woed voort teen hulle wat hom in die steek laat. Dit is hoekom ons gevas en ernstig gebid het, dat God na ons moes omsien. Hy het ons gebed verhoor. Ek het 12 leiers uit die priesters gekies, naamlik Serapia, Gesapia en nog 10 ander priesters, om in beheer te wees van die vervoer van die silwer, goud, die goue bakke en ander voorwerpe. Die koning, sy raadgewers, sy leiers en al die mense van Israel het dit vir die tempel van ons God gegee.
Ek het dit alles geweeg en vir hulle gegee. Dit was 24 ton silwer, voorwerpe van silwer wat 68 kilogram geweeg het, en goue voorwerpe van 3,5 ton. Verder was daar 20 goue bakke wat saam 18,5 kilogram geweeg het en 2 kosbare koperbakke net so waardevol soos goud. Ek het vir hierdie priesters gesê, julle en hierdie geskenke is vir die Here afgesonder. Hierdie silwer en goud is offers wat vrywillig vir die Here, die God van ons voorouers gemaak is. Julle moet hierdie geskenke goed oppas, totdat julle dit by die stoorplekke by die tempel van die Here in Jerusalem oorhandig. Daar mag geen verliese wees wanneer julle dit aan die priesters, die Lewiete en die leiers van Israel oorhandig nie. Die priesters en die Lewiete het die taak om hierdie geskenke na die tempel van ons God in Jerusalem te vervoer, aanvaar. Op 19 April het ons van die Ahava-kanaal vertrek om na Jerusalem te gaan. Ons God het ons beskerm. Hy het ons op ons reis gered van ons vyande en van hinderlae. Toe ons in Jerusalem aangekom het ons vir 3 dae daar gerus. Op die 4de dag het hulle die silwer, goud en die ander kosbare voorwerpe by die tempel van ons God geweeg. Dit is toe in die hande gelaat van Meremot seun van Uria, die priester, en Eliezer seun van Pinias. Nog 2 Lewiete, Josabat die seun van Jesua en Noadia die seun van Buni was saam met hulle. Soos hulle dit oorhandig het hulle alles getel en geweeg en die totale gewig opgeskryf. Die bannelinge wat teruggekom het uit die land waar hulle gevange gehou was, het toe brandoffers vir die God van Israel gebring. Hulle het 12 bulle vir die hele Israel geoffer, verder ook 96 skaapramme en 77 lammers. Hulle het ook nog 12 bokramme as 'n sondeoffer gebring. Hulle het al hierdie brandoffers tot eer van die Here gebring. Daarna het hulle die geskrewe opdragte van die koning vir sy senior amptenare en die goewerneurs van die provinsie Wes van die Eufratrivier gegee. Hierdie mense het van toe af hulle ondersteuning aan die volk en die tempel van God gegee. Esra 9. Nadat hierdie dinge afgehandel was, het die leiers na my toe gekom en gesê, baie van die Israeliete, selfs ook van die priesters en die Lewiete, het hulle nie van die ander volke in die land afgesonder nie. Hulle het hulle van die afstootlike praktyke van die Kanaaniete, Hetiete, Feresiete, Jebusiete, Ammoniete, Moabiete, Egiptenaars en die Amoriete begin beoefen. Van die mans en hulle seuns het met van die vroue van die land getrou. Deur dit te doen, het hulle die heilige volk van God met die bevolking van die land vermeng. Om die kroon te span was die amptenare en die leiers die eerstes om dit te doen. Toe ek dit hoor, het ek my klere geskeur en my hare uit my kop en baard getrek. Ek het geskok bly sit. Almal wat bang was vir die woorde van die God van Israel, het oor die ontrouheid van die ballinge by my bymekaar gekom. Ek het geskok daar bly sit tot die tyd van die aandoffer. Toe die tyd vir die aandoffer aangebreek het ek met geskeurde klere opgestaan en my verootmoedig daar waar ek gesit het. Ek het op my knieë geval en my hande na die Here, my God, opgesteek. Ek het gebid, my God, ek is so skaam en verneder. Ek kan nie na U kyk nie. Ons sondes is hoër as ons koppe en ons skulde reik tot aan die hemel. Van ons voorgeslagte af tot nou toe het ons al aan verskriklike oortredings skuldig gemaak. Dit is hoekom U ons konings en ons priesters uitgelewer het aan die mag van die heidense konings van die land.
Net soos dit nou die geval is, het hulle ons doodgemaak, gevange geneem, beroof en verneder. Die Here ons God het nou vir 'n klein rukkie genade aan ons bewys, deur toe te laat dat sommige van ons as 'n oorblyfsel oorleef het. Hy het in sy heilige plek vir ons 'n vaste plek gegee. So het God ons moed laat skep en ons vir 'n rukkie losgemaak van ons slawerny. Ons was slawe, maar ons God het ons in sy troue liefde nie in ons slawery vergeet nie. Hy het toegesien dat die koning van Persië ons goed behandel. Hy het ons vrygelaat sodat ons die tempel van ons God kon herbou en die bouwvalle kon herstel. Hy het vir ons in Juda en Jerusalem 'n muur gegee om ons te beskerm. Wat kan ons nou hieroor sê? Ons God, ons het weer u bevele veronagsaam. U het ons deur u dienaars, die profete duidelik beveel en gesê, die land wat julle sal inneem, sal onrein wees as gevolg van die verwerplike gewoontes van die inwoners van die land. Die land is van hoek tot kant gevul met hulle afskuwelike praktyke. Julle dogters mag nie met hulle seuns trou nie, en julle seuns nie met hulle dogters nie. Moenie hierdie volke se vrede en voorspoed bevorder nie. As julle onderneem om hierdie dinge nie te doen nie, sal julle 'n voorspoedige volk wees. Dit sal met julle goed gaan en julle sal 'n sterk volk wees. Julle sal die voorspoed wat die land oplewer geniet en dit sal vir ewig julle nageslag se erfenis wees. Maar nou word ons gestraf vir die sondes wat ons gedoen het en vir ons groot skuld. Ons straf is eintlik baie minder as wat ons verdien, want U ons God het sommige van ons as oorblyfsel laat oorleef. Maar ons verbreek alweer U bevele met ons ondertrouery, met mense wat hierdie afstootlike dinge doen. U gaan ons sekerlik in u woede vernietig, sodat selfs hierdie oorblyfsels dit nie sal oorleef nie. O Here God van Israel, U is regverdig. Vandag is ons niks anders as 'n ontsnapte oorblyfsel wat voor U staan nie. Eintlik durf nie een van ons in U teenwoordigheid kom staan as gevolg van ons skuld nie. Esra 10. Esra het voor die tempel van God op die grond geval en gehuil terwyl hy bid en alle sondes bely. 'n Groot groep mans, vroue en kinders van Israel het saamgekom en hardop saam met hom gehuil. Sekania, seun van Jehiel, uit die familie van Elam, het gereageer en gesê, ons bely dat ons aan ons God ontrou was. Ons het met hierdie vreemde vroue van die land getrou, maar daar is tog nog hoop vir Israel. Kom ons maak nou 'n verbond met ons God, dat ons hierdie vroue en hulle kinders sal wegstuur. Ons sal U en die persone wat ons God se bevele respekteer, se raad volg. Ons sal U raad gehoorsaam. Staan op, die aangeleentheid is nou U verantwoordelikheid. Skep moed en doen wat U moet doen. Ons sal met U saamwerk. Esra het opgestaan en die leiers van die priesters en die leviete en die hele Israel 'n eed laat neem, dat hulle sal doen wat hulle onderneem het. Hulle het die eed geneem. Esra het opgestaan en van die tempel van God af weggegaan na Johanan, seun van Eliasib, se kamer toe. Hy het geen brood geëet of water gedrink terwyl hy daar was nie, want hy het nog steeds oor die ontrouheid van die teruggekeerde ballinge getreur. 'n Aankondiging is toe deur die hele Juda en Jerusalem gemaak dat al die ballinge wat teruggekom het na Jerusalem toe moet kom. Die amptenare en die oudstes het 'n besluit geneem oor hierdie aankondiging. As mense hulle in 3 dae nie hieraan steur nie, sal hulle eiendom verloor en uit die gemeenskap van die ballinge gestoot word. Al die mense van Juda en Benjamin het binne 3 dae in Jerusalem byeengekom. Dit was op 19 Desember. Al die mense het op die oop plein voor die tempel van God gesit.
Hulle het van spanning gesit en bewe, maar ook omdat dit hard gereën het. Die priester Esdra staan toe op en sê vir hulle: "Julle was ontrou deur met vreemde vroue te trou. Daardeur het julle Israel se skuld nog net meer gemaak. Bely teenoor die Here, die God van julle voorouers, en doen wat hy wil hê julle moet doen. Maak julle los van die mense van die land en van hierdie vreemde vroue." Die hele groep mense wat bymekaar was, het hardop uitgeroep: "Dit is goed, ons sal doen wat u sê." Maar u moet besef dat baie mense van die volk betrokke is by hierdie groot oortreding wat ons begaan het. Dit is nie 'n aangeleentheid wat in 'n dag of twee opgelos kan word nie. Boonop is dit die reënseisoen. Ons kan nie so onbeskik bly staan nie. Laat ons leiers namens ons almal optree. Elkeen van ons wat 'n vreemde vrou het, kan dan op 'n vasgestelde tyd saam met die oudstes en regters van elke stad kom. Ons kan dit aanhou doen totdat ons God se verskriklike woede teenoor ons oor hierdie aangeleentheid bedaar. Net Jonathan seun van Asiel en Jagsia seun van Tikwa was teen hierdie reëling gekant. Hulle het ook Mesulam en die Leviet Sabbatai steun gekry. Die teruggekeerde ballinge het toe so gemaak. Esra het as priester manne uit die familiehoofde gekies en hulle name opgeskryf. Hulle het op 29 Desember bymekaar gekom en die sake begin aanhoor. Eers op 27 Maart van die volgende jaar het hulle met al die gevalle van mans wat met heidense vroue getrou het klaargemaak. Hier volg die lys van priesters wat met heidense vroue getrou het. Uit die familie van Jesua, seun van Josadak, en sy amptgenote was daar Maasia, Eliezer, Jarib en Gedalia. Hulle het onderneem om van hulle vroue te skei en het 'n ram as versoeningoffer vir hulle misdaad teen God geoffer. Uit die familie van Immer, Hanani en Sabatia. Uit die familie van Garam, Maasia, Elia, Semaia, Jegiel en Josia. Uit die familie van Paschur, Eljonai, Maasia, Ismael, Netanel, Josabat en Elasa. Uit die Leviete, Josabat, Semai, Kelaya, ook Kelita genoem, Petachia, Juda en Eliezer. Uit die sangers, Eljasap. Uit die poortwagte, Salom, Telem en Uri, onder die ander Israeliete. Uit die Paros familie, Ramia, Jasia, Malkia, Miaman, Eliezer, Malkia en Benaya. Uit die Elam familie, Matania, Sacharia, Jegiel, Abdi, Jeremot en Elia. Uit die Satu familie, Eljonai, Eljasap, Matania, Jeremot, Sabat en Asisa. Uit die Bebai familie, Johanan, Hanania, Sabai en Atlai. Uit die Bani familie, Mesulam, Maluk, Adaya, Jasap en Siel Jeremot. Uit die Pagat Moab familie, Adna, Kelal, Benaya, Maasia, Matania, Besaleel, Bini en Manasseh. Uit die Garim familie, Eliezer, Jasia, Malkia, Semaia, Simon, Benjamin, Maluk en Samaria. Uit die Gasum familie, Matanai, Matata, Sabat, Eliphelet, Jerema, Manasseh en Simi. Uit die Bani familie, Maadai, Aram, Io, Benaya, Betia, Kelui, Wanya, Meremot, Elisab, Matania, Matanai en Jaasia. Uit die Bani familie, Samni, Salemia, Nathan, Adai, Maknabai, Sasai, Sarai, Asariel, Salemia, Semaria, Salom, Amaria en Josef. Uit die Nebo familie, Jael, Matitia, Sabat, Sabinia,
Yadai, Yul en Benaya. Al die mense was met vreemde vroue getroud en sommige het ook kinders by die vroue gehad.